Hi, baie welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons is by die laaste week waar ons kyk in hierdie kwartaal na die boek van Psalms. Ons is by les 13, Wag op die Here. Die geheueteks is in Psalm 27 vers 14. Wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om nog 'n Bybelstudie te doen saam met U. Dankie vir U teenwoordigheid in ons harte, en dankie dat ons kan weet, ons insig en wysheid kom van U af. Seën hierdie les vir ons vandag, ek bid dit in Jesus naam, Amen. Weereens dankie dat U ingeskakel het, ons is by Dinsdag, die 26ste Maart, bring die gerwe in. Kom ons lees Psalm 126. 'n Bedvaartslied, toe die Here die lot van Seun verander het, was ons soos die wat droom. Toe is ons mond gevul met gelag en ons tong met gejubel. Toe het hulle onder die heidene gesê, die Here het groot dinge aan hierdie mense gedoen. Die Here het groot dinge aan ons gedoen. Ons was bly. O Here, verander ons lot soos waterstrome in die suidland. Die wat met trane saai, sal met gejubel maai. Hy loop aldeer en ween en dra die saadkoring. Hy sal sekerlik kom met gejubel en sy gerwe dra. In die begin vra die lesie, wat gee krag en hoop aan die volk van God? Let op die dinge wat hier gesê word. Hoe kan ons, in aggenome die konteks, dit op ons lewens toepas? Die reddingsdade wat God in die verlede verrig het, was 'n bron van oneindige inspirasie vir die volk van God. En dit was die redes waarom hulle 'n toekomshoop gehad het, en selfs nog vandag 'n toekomshoop het. Die geslag van God van Psalm 126 was self in ballingskap toe die Psalm geskryf is. Dit was toe hulle God vir hul bevryding uit ballingskap loof. Die voorgeslagte se vreugde en verligting word in die vorm van liedere vir die hede aangewend en dit word opnuut beleef. 'N lewende geloof neem groot dade wat God vir sy volk in die verlede verrig het en koester dit as iets wat hy vandag gedoen het. Om te dink, as ons terugdink aan die verlede, dan spoor die hedendaagse gelowige ook aan tot hoop. Vers 4 van Psalm 126 sê soos stroombeddings in die Negev. Nou die Negev is 'n woestynstreek en in die Afrikaans 53 vertaling sê dit, O Here, verander ons lot soos die waterstrome in die suidland. Dit is 'n besondere kragtige beeld wat toon dat God skielik op en op 'n kragtige wyse ter wille van sy volk ingryp. Hierdie snel vloeiende strome het skielik gevorm in hierdie woestynstreek na swaar baie in die reenseisoen. Die vroeë en laat reën was van kardinale belang vir 'n suksesvolle landboujaar. Ons kan lees in Deuteronomium 11 vers 14. Dan sal ek die reën van julle land gee op die regte tyd, vroeë reëns en laat reëns, sodat jy jou koring en jou mos en jou olie kan insamel. Die saad wat met trane gesaai en die gerwe wat met gejuig ingebring word, soos in Psalm 126 vers 5 en 6, is eweneens 'n kragtige belofte van God wat Israel deur 'n moeilike hede na 'n blye toekoms neem. Die einde van die oesseisoen was die tyd toe die Hebreëse pelgrims van ouds die vrug van hul opbrengs na die huis van die Here in Jerusalem geneem het. Die oesmotief was 'n kragtige geestelike les vir die antieke gelowiges. En die saai en versorging van landerye, die boorde en die wingerde was harde werk, maar uiteindelik deur die vreugde van 'n oorvloedige oes beloon is. Net so sal die teenswoordige beproewings van God se volk aan die volëinding van die wêreld met die vreugde van verlossing beloon word. Hierdie beeld van 'n oorvloedige oes dui op God se herstel van sy koninkryk op die aarde by Jesus se wederkoms. Matteus 9 vers 37 lees, Toe sê hy vir sy disippels, die oes is wel groot, maar die arbeiders min. Die tema van wag op die Here kom hier te verskyn. Net soos die mense van ouds vir 'n oestyd moes wag, moet ons as evangeliewerkers en gelowiges op die vrug van ons arbeid wag.
'n vraag ter nagedagte. Dink aan kere toe jy die hand van God duidelik en onmiskenbaar in jou of in ander se lewens kon raaksien. Hoe kan jy hoop daaruit put vir die uitdagings wat jy tans beleef? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om 'n Bybelstudie te doen saam met U. Dankie dat ons kan leer uit die woord en Here, dankie dat ons kan weet wanneer ons wag op U, dan gaan ons groot beloon word. Dankie Here dat ons kan wag op U. Dankie dat U ons in staat stel om geduldig te wees. Dankie Here vir al die beloftes wat U vir ons gee. Help ons om ons fokus op U te hou en nie op die beloning nie, want dan weet ons ons kan wag werklik op U. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.